Kan jy dit hoor, soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Ou Tenikwa berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxadeo Tuinroete. Goeiedag vriende, as ons nog ontmoet het nie, ek is Gerard en dis vir my 'n groot voorreg om vir jou baie welkom te sê by Doxadeo Tuinroete se aanlyn boodskap. Ons is besig met 'n reeks oor die Heilige Gees en ons gaan vandag 'n bietjie saam kuier verder in hierdie reeks, terwyl ons gesels oor hierdie kosbare geskenk, hierdie grootste geskenk wat God vir ons gegee het, sy Gees wat in ons woon en werk. Maar voordat ons verder saam kuier, kom ons bid ook eers saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons hierdie tyd kan eenkant sit. En dankie Here dat ons bewus kan wees van U teenwoordigheid in ons. Dat U kom woon het. En dankie Here dat U wat woon is ook U wat werk. Dankie dat U deur U Gees besig is om 'n groot werk in en deur ons te doen. En vandag kom gee ons onsself vir U om hierdie werk te groei. Om soos wat U beloof het, hierdie werk te voltooi. Ons kom gee onsself daarvoor. Maak ons harte en ons gedagtes oop en helder, Here, om te kan sien dit wat U in en deur ons doen, sodat ons saam met U kan werk. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So ek wil so 'n bietjie op 'n ander plek vandag begin. Dis nou week 3 in ons reeks oor die Heilige Gees. En ek wil jou uitnooi om te dink oor die volgende. Jy sien iets, dit kan 'n stuk van 'n storie wees, jy kyk 'n fliek of 'n series, jy sien 'n dorp, jy sien 'n persoon, en dan gaan daar 'n tyd verby, en dan sien jy weer dieselfde iets, dieselfde dorp, dieselfde persoon, dieselfde storie, maar daar het 'n tyd verbygegaan en dinge het verander. Die persoon is heel anders nou, of lyk miskien anders. Die dorp lyk miskien heel anders. Die storie is nou heel anders en jy wonder dadelik wat het in die tussentyd gebeur en wat het gemaak dat dinge nou soveel anders is. Nou ek is baie nuuskierig as jy nou aan dit dink, of jy aan 'n positiewe verandering dink of 'n negatiewe verandering. Baie keer as ons dink aan verandering, dan is ons so geneig om net aan negatiewe dinge te dink. Maar dinge kan vir die positief ook verander, nê? Iemand kan miskien baie gesonder wees. 'n Dorp kan baie beter lyk, ja, selfs in Suid-Afrika. Dit is nie onmoontlik nie. Of 'n storie kan op 'n baie beter plek wees. Die sport, jy het gekyk en jy het weggegaan, jy het koffie gemaak, dinge was sleg en jy kom terug en die telling is heel anders. Iets het gebeur en dinge het verander. Nou ek wil jou vat na 2 teksgedeeltes in Johannes. Een is in Johannes 7, ander in Johannes 20. Waar Johannes oor Jesus en die Heilige Gees skryf. En duidelik het daar iets tussen die 2 gebeur, want hier is dinge baie anders as hier. In Johannes 7, dis op die laaste dag van een van die groot feeste, die Loofhuttefees. Ons sal nou 'n bietjie praat oor die fees. Op die groot dag van die fees het Jesus gaan staan en uitgeroep: "As iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei." Dit het hy gesê van die Gees, wat die wat in hom glo, sou ontvang. Die Gees was immers nog nie daar nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. So hier is die een, en dan aan die einde van sy storie, Johannes vertel hy, dit was toe nou Jesus nou uit die dood uit opstaan. Jesus het toe gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê: "Vrede vir julle." Ekskuus, ek wil daai versie van vooraf lees. Dit was al laat die aand op daardie eerste dag van die week. Die deure waar die disippels vergader het, was gesluit uit vrees vir die Jode. Jesus het toe gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê: "Vrede vir julle."
En nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en sy sy. Die disippels was verheug toe hulle die Here sien. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Een plek sê Johannes, die Gees was nog nie daar nie. Tweede plek sê hy, Jesus blaas, en onthou jy, ons het nou in ons reeks al 'n paar keer hieroor gesels, die woord in Grieks en Hebreëus vir gees is dieselfde woord vir wind of asem. Eers was die Gees nie daar nie, en nou blaas Jesus, en hulle ontvang die Gees. Die wind het begin waai. Jesus asem, en hulle ontvang. Wat het gebeur in hierdie tussentyd? Van waar die Gees nie daar was nie, tot wat Jesus net kan blaas, en die wat in hom glo, ontvang die Heilige Gees. En wat ek jou wil uitnooi om te hoor, terwyl ons nou gesels, hoe Johannes die storie vertel, en wat gebeur het, is, onthou, Johannes van die begin van sy boek af, sluit jou in. In Johannes 1 al, sê hy, aan almal wat hom aangeneem het, ek en jy, het hy die mag gegee om 'n kind van God te word. So jy's ingesluit. Almal wat in hom glo, sal die Gees ontvang, maar die Gees is nog nie daar. Jy's ingesluit. So wat het gebeur van hierdie oomblik by die groot fees tot waar Jesus blaas en mense ontvang die Gees. Nou natuurlik weet ek en jy, soos Johannes, die Gees is van die begin af daar. Eintlik dis hoe Johannes sy boek begin, in die begin. So hy wil hê jy moet dink aan in die begin, die skepping. Onthou jy toe God geskep het, toe was die Gees, God hemel aarde geskep en die Gees het gesweef oor die watermassa. Die Gees is van die begin af daar. En Johannes wil hê jy moet onthou die skepping as jy dink oor Jesus en die Heilige Gees. So wat bedoel hy as hy sê die Gees was nog nie daar nie? Hy kan nie bedoel die Gees het nog nie bestaan nie, want hy self weet en jy weet en ek weet, die Gees van die begin af deel van hoe God werk in sy skepping. God het deur die profete beloof dat daar 'n tyd gaan kom wat God sy Gees op 'n nuwe manier in mense gaan gee. Op mense gaan gee. Onthou, ons praat van die Heilige Gees, ons praat van God self. Ons woorde is beperk. In die oomblik sê ons op, en die ander oomblik sê ons in, en hy het op hulle geval, en ons probeer iets sê wat ons eintlik nie kan sê nie, wanneer God deur sy Gees in mense woon en werk. Is eintlik ons sukkel met woorde, want ons praat van God. Maar die profete het op verskillende maniere al beloof, en Petrus op Pinksterdag haal juis Joël aan. God het beloof dat hy sy Gees nie net in sekere mense gaan sit nie net in 'n Moses nie, nie net in 'n Josua nie net in sekere profete nie, maar aan almal, aan al die mense, al sy mense. En dis waarvan Johannes praat. Daai tyd was nog nie daar nie. Die Gees was nog nie op daai manier aan almal gegee wat in Jesus glo nie. Daar moes eers iets gebeur. Wat moes gebeur? Johannes sê, Jesus was nog nie verheerlik nie. En soos met alles, as dit by Jesus kom, is dit anders as wat mense verwag. Jesus moet eers verheerlik word. In Johannes 12, en ons het daar baie oor gesels, praat Jesus self oor sy verheerliking. Johannes 12 vers 23, die uur het gekom, sê Jesus, dat die seun van die mens verheerlik moet word. Voorwaar ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrug. As Jesus praat oor sy verheerliking, praat hy oor sy dood aan die kruis. En vriende, dis ons beginpunt. As ons vra wat het verander? Wat het verander? Sodat die Gees nou op 'n nuwe manier
in almal wat in Jesus glo. Dis wat Johannes sê. Die Gees wat almal sou ontvang wat in hom glo. Dat die Gees op 'n nuwe manier in mense kan woon en werk. Wat het verander? Jesus se dood aan die kruis was 'n offer. Ons het nou al hieroor gesels. 'n Offer sodat die Gees, die asem van God op 'n nuwe manier in mense uitgestort kan word. Nie meer net seker is nie, maar almal, aan almal wat hom aangeneem het. Die fees waarop Jesus hierdie stelling maak en die uitnodiging maak, is die Loofhuttefees. Is 'n fees wat die Jode gevier het om te onthou dat daar 'n tyd was wat hulle in tente gebly het. Die tyd in die woestyn. Maar onthou jy, en die Engels maak dit vir ons so 'n bietjie makliker om te hoor, al die echos van die fees. The Feast of Tabernacles. Onthou jy, dit was nie net die Jode wat in tente gewoon het. Onthou jy, toe hulle by die berg kom en God se heerlikheid is op daai berg, ons het oor gesels in week 1, toe gee God vir Moses wette, en hy gee allerhande offers wat hulle moet bring, reëls vir offers, sodat hy in 'n tent by hulle kan woon, die tabernakel. Moses sê, jy moet 'n tent, 'n tabernakel maak, soos wat jy gesien het, want God wil by sy mense woon. Vriende, ons moet hierdie storie reg kry, van Eden, van Genesis, in die begin, tot by Openbaring, is dit God wat by mense wil woon, en nie mense wil wegvat om by hom te kom woon. Jy gaan lees jou Bybel, en gaan lees Openbaring 21, dis hoe die storie eindig, en is mos nie 'n einde nie. Wanneer God alles nuut maak, is dit hy wat by mense woon. En die fees van die tabernakels het iets van dit herdenk. Daar was offers, die bloed van diere, wat alles, die tabernakel en die mense en alles gereinig het. Hoekom? Sodat God se heerlikheid by sy mense kon woon. God se heerlikheid, sy teenwoordigheid, dit was nogal fisies sigbaar, 'n wolk en vuur. God wat by sy mense woon. En wanneer ons dan Pinksterdag sien, dat daar uit die hemel uit soos 'n geweldige rukwind kom en tonge van vuur, dan hoor ons die Feast of Tabernacles. Dan hoor ons hoe God se heerlikheid in 'n tent ingetrek het. En dan hoor ons dat die offer van Jesus is nou by ver meer as die offers van die diere, van die bokke en die diere wat daar geoffer is. Dis by verre meer. Die offer van Jesus, die bloed van Jesus, Jesus wat verheerlik word, het dit nou moontlik gemaak dat mense gereinig word en in almal wat in hom glo, kom woon God nou deur sy Gees. Sy heerlikheid trek in sy tempel in. Jesus blaas, die wind begin waai, ons ontvang die Gees. Elkeen wat in hom glo. Die offer van Jesus, die verheerliking van Jesus, is so volkome, dat God nou deur sy Gees in ons kan woon. Mense het al baie keer gewonder as Jesus praat oor strome van lewende water, soos die skrif sê, sal uit die binneste uitvloei van die mense wat in Jesus glo. Nou wat 'n versie verwys Jesus, want daar is nie so 'n versie in die Ou Testament, dat strome van lewende water uit mense se binneste uit sal vloei. Daar is nie so 'n versie in die Ou Testament nie. Waarvan praat Jesus? Maar as jy hierdie prentjie in jou kop het, die tabernakel, die tempel van God, sy woonplek in die Ou Testament al, dan hoor jy wat Jesus bedoel en wat Johannes bedoel, as hy oor Jesus en die Heilige Gees en oor jou skryf. Strome van lewende water is hoe Jesegiel gesien het, as God in sy nuwe tempel intrek, want daai ou tempel se tyd het verbygegaan, die tempel was verwoes, die tent het mos nou die tempel in Jerusalem geword, God het daar gewoon met sy heerlikheid, maar daai tydperk het verbygegaan, daai tempel is verwoes, en nou het die hele volk gewag, wanneer gaan die tempel nou herstel word? Hulle het toe die tempel begin bou, maar God het nooit weer met sy heerlikheid ingetrek nie, en Jesegiel sien, en dis van 40 af, sien hy die nuwe tempel, en dan sien hy hoe die heerlikheid van die Here in die nuwe tempel intrek, en dan sien hy spesifiek
spesifiek in 47 hoe daar uit die heiligdom in die nuwe tempel, die nuwe huis van God, 'n stroom begin uitvloei. Eers is dit enkeldiepte, dan kniekdiepte, dan heuphoogte, en dan kan jy nie meer staan nie, en die stroom vloei, en oral waar die stroom kom, bring dit genesing, want dis lewe wat in hierdie stroom is. Die genesing is so groot, dat wanneer hierdie stroom oor die land vloei en tot in die dooie see vloei, word selfs die dooie see lewendig. Aan weerskante van die stroom is daar bome wat vrug dra en tot hulle blare bring genesing. Jy kry net 'n prentjie van as God se heerlikheid in sy nuwe tempel intrek, is dit 'n storie van genesing, 'n storie van nuwe lewe, nuwe skepping. En Johannes sê, daai was nog nie daar toe Jesus daai aankondiging maak. Maar, toe Jesus uit die dood uit opgestaan het, toe Jesus klaar die groot offer gebring het, toe die offer wat nie net 'n tempel, 'n tabernakel skoonmaak, maar die binneste van mense so skoonmaak, toe daai offer gebring is, die volkome offer, toe Jesus verheerlik is, toe hy in die hemel ingaan en homself aan die Vader present, want toe hy uit die dood uit opstaan, toe sê hy vir Maria, moet nog aan my vat nie, want ek moet nog opvaar na my Vader toe, maar gaan sê vir my broers, ek vaar op na my Vader en julle Vader. Iets het gebeur en dinge is nou heeltemal anders. Die offer van Jesus maak ons nou skoon genoeg, dat God in ons kan woon, ons is sy nuwe tempel. Jy kry dit in die gesprek van Jesus ook oor die Heilige Gees. Onthou jy Johannes 14 waar Jesus as hy oor die Heilige Gees praat, waar hy sê, ek kom na julle toe. Waar hy later sê, ek en die Vader, ons kom in julle woon. Is Johannes 14, hoe is Johannes 13? Johannes 13 sê Jesus, was Jesus sy disippels se voete, en dan sê hy vir hulle, as ek julle nie was nie, het julle nie deel aan my nie. Die offer van Jesus was ons skoon genoeg, en toe hy die offer aan die Vader present, toe kan die Vader en Jesus deur die Gees in ons kom woon. Maar hoor hoe Johannes die storie vertel, toe die Gees nou daar is, hierdie nuwe manier wat God sy Gees gee, nie net in sekere mense nie, in almal wat in hom glo, toe God dit doen, toe sit Jesus wat sê, soos die Vader my stuur ek julle. Toe God se heerlikheid in die nuwe tempel intrek, toe is dit 'n stroom van lewende water wat genesing bring. My vriend, Jesus blaas nie op ons en gee nie die Gees in ons om een of ander geestelike ervaring te hê nie. Om net vir onsself nuwe insigte te hê, nuwe verstaan, nuwe persoonlike verhouding met die Here nie. As Jesus in ons blaas, is dit omdat hy sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. As God nou in sy nuwe tempel intrek, is dit sodat daar strome van lewende water uit hierdie tempel uit kan vloei, sodat daar genesing kan kom in hierdie wêreld. Ons kan nie die gawe van die Heilige Gees, Jesus en ons Vader wat nou persoonlik in ons kom woon, losmaak van God se sending in hierdie wêreld om genesing te bring en om nuwe skepping te bring, om dinge nuut te maak nie. Hierdie is so belangrik en ek hoor nou hier in my agterkop goed wat mense sê en ek het al baie sulke gesprekke gehoor. Ja, maar hoe kan God my gebruik? Jy ken nie my verlede nie. Ja, maar ek kyk na die kerk en as jy nou sê strome van lewende water moet uit die kerk uitvloei, dan sien ek alles behalwe dit. Ja, maar miskien eendag, onthou dis Openbaring 21, dan is daar 'n nuwe skepping. En ek hoor al hierdie goed en dan is die een ding wat ek wonder is, besef ons regtig die grootheid
van wat Jesus aan die kruis gedoen het. Is volbring, het hy gesê, toe hy sy asem uitblaas. Hy is verheerlik. Die offer van Jesus is genoeg. Dit maak jou en my skoon genoeg, dit maak ons nou sy kerk, sy tempel, waarin die heerlikheid van God woon. En die heerlikheid van God is nie een of ander geestelike ervaring nie, die heerlikheid van God is sy teenwoordigheid, sodat hy nuwe skepping kan bring. En heerlikheid is teenwoordigheid, en heerlikheid gaan saam met heerskappy. Dieselfde gedeelte waar Jesus sê, dat hy nou verheerlik word, sê hy dat die owerste van hierdie wêreld uitgedryf word. Deur die dood van Jesus het hy 'n oorwinning behaal oor die bose magte wat hierdie hele wêreld gevange gehou het, oor die koninkryke van hierdie wêreld. Jesus Christus is nou die koning, hy heers nou, en nou kan dinge nuut gemaak word, en daai stroom van lewende water. Hoe heers Jesus? Deur die Heilige Gees. Daai stroom van lewende water vloei nou uit sy kerk uit na 'n stikkende wêreld toe. Die offer van Jesus was genoeg om al hierdie dinge moontlik te maak. Dit sluit jou in. Een van die vrae wat ek die meeste hoor is, ja, maar hoe weet ek het die Heilige Gees? Ons het van week 1 af hieroor gesels. As nie so iets soos 'n Christen sonder die Heilige Gees nie. As iemand die Gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie, sê Paulus. Daar is nie so iets nie, dis 'n teenstrydigheid. Hier sien ons. Jesus sê, hy wat in my glo. Hoe weet jy die Heilige Gees? Johannes sê, dit het hy gesê van die Gees wat die wat in hom glo sou ontvang. Hoe weet jy die Heilige Gees? Hoe weet jy het hy die geskenk? As jy in Jesus glo, het die Gees, die stroom, die asem, die wind van God klaar in jou begin woon en werk en waai. Deur Jesus se dood aan die kruis, dit was genoeg. Is hierdie fontein oopgebreek. En die stroom van lewende water kan nou uit jou en uit my uitvloei. As jy in Jesus glo, dis die evidence, dis die teken dat die Gees in jou kom woon het. Dat die Vader van die skepping, die een wat geskep het in die begin, deur sy Gees en deur sy woord, in jou woon. Koning Jesus in jou woon. Maar jy kan nie die inwoning van die Heilige Gees losmaak van die missie van God in sy wêreld nie. Die Skepper maak nou sy skepping nuut. Die stroom van lewende water is nie sodat jou binneste vol kan wees nie, is sodat jy kan vloei. Sodat die water kan vloei. Dis hoekom ons tabernakel of tempel van die Here is, sodat sy Gees in hierdie wêreld. Dis hoekom sy heerlikheid in ons woon. Dis hoekom heerlikheid en heerskappy saamgaan. Jesus is nou koning van alles. Nou kan dinge nuut gemaak word. God se heerlikheid woon in sy tempel. God se heerskappy is nou deur Jesus oor hierdie hele wêreld. Aan my is gegee alle gesag in die hemel en op die aarde. Nou kan die stroom vloei. Jesus blaas, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Ontvang die Heilige Gees. Vriende, miskien is baie van ons vrese en ons vra, omdat ons weet dat as ons besef hoe groot dit is, dat God nou deur sy Gees in ons woon, Koning Jesus, ons Vader, omdat hy sy skepping deur ons ook nuut maak. Miskien wil ons al hierdie vrae vra en besig bly met baie antwoorde, want dis 'n groot ding. Miskien is ons bang. Miskien is daar vrese in ons wat sê, okay, maar wat gaan van my lewe word as ek regtig glo dat God in my woon, dat sy Gees nou in my is? Hoe gaan ek dan lewe? En ek wil jou uitnooi om te hoor. Jesus sê, almal wat dors het. Eintlik skree hy dit. Hier's 'n dringende uitnodiging.
'n dringende uitnodiging. Die fees van Tabernakels het die priester elke dag, ek dink is wyn en water op die altaar uitgegooi, maar die 7de dag het hulle om die altaar geloop, 7 keer, en hulle het gebid vir reën en vir opstanding uit die dood. Dis waarvoor hulle gebid het. Reën en opstanding uit die dood. So ons het reën nodig, maar ons het die groter reën nodig. Reën wat nuwe skepping bring, opstanding uit die dood, nuwe lewe. En dit was 'n fees. Maar bo al daai stemme het Jesus uitgeskree. Almal wat dors het, kom na my toe en drink. Jesus skree hierdie uitnodiging uit en dit kom uit Jesaja 55 uit. Jy kan dit miskien gaan lees. Jesaja 55 gaan oor die uitnodiging, dan gaan dit oor mense wat terugkeer na God toe. Dit gaan oor die woord wat uit die hemel uit neerkom in die grond en nuwe skepping. In plaas van dorings is daar nou sipresse en mirtebome, en dit gaan oor die een van Dawid, die nageslag van Dawid wat oor die hele aarde gaan regeer. Nuwe skepping, nuwe koninkryk, heerlikheid. Jesus skree, dis hier. Dis Jesus. Maar is nog hier nie. Want die Gees is nog hier nie. Jesus moet eers verheerlik word. So die aankondiging van die opstanding is, nou is dit hier. Jesus blaas. Ontvang die Heilige Gees. Dis hier. Dis hier. En vriend, jy is deel. Jy's deel. Dit het Jesus gesê van die wat die Heilige, die wat in hom glo, die Gees wat die wat in hom glo sal ontvang, strome van lewende water. Natuurlik begin ons almal ons pad met Jesus met ons eie droogte, né? Maar Jesus skree bo al die ander stemme in jou lewe. Skree hy uit. Die Gees wat kom, hierdie nuwe lewe. Die Vader en die Seun wat nou deur die Gees in jou kom woon, is nie net die les van jou dors nie. Dis nie net jy wat 'n nuwe mens, hoe het ons laasweek gesê, die Gees wat ons transformeer, die vrug van die Gees, dis nie net dit nie. Dis ons is deel van God se missie. Sy heerlikheid, hoe die profeet gesê, die kennis van die heerlikheid van die Here sal die aarde vul soos wat die water die seebodem oordek. Daar gaan nie 'n kolletjie op hierdie aarde wees, net soos daar nie 'n droë kolletjie op die seebodem is nie, gaan daar nie 'n kolletjie wees wat nie onder die invloed van Jesus se heerskappy en die teenwoordigheid van God se heerlikheid gaan wees nie. Maar sy woonplek is nou sy kerk, hierdie familie, hierdie mense wat in Jesus glo. En ek wonder as ek en jy hoor, hoe Johannes het vertel. Jesus sê al, kom na my toe, maar dan doen Jesus iets, en dan almal wat in hom glo, aan hulle ontvang die Heilige Gees. Ek wonder as jy hoor hoe Johannes die storie vertel, en hoe dit gebeur, deur die offer van Jesus. Ek wonder of baie van jou die stemme wat so in jou kop skree, jy's nie goed genoeg nie, of kyk na die kerk, ons is die kerk by the way, al die goed, al die besware, en miskien ook daai vrese, maar as dit die God is wat my so lief het, dat hy sy lewe gee, en as hy nou in my woon, omdat hy hierdie liefde met die wêreld wil deel, ek voel as ek en jy die fokus 'n bietjie van onsself afskuif en ons sien Jesus en God en die Heilige Gees en God se missie in die wêreld vir nuwe skepping, sy heerlikheid, sy koninkryk. Ek wonder of baie van ons issues nie sommer net gaan verdwyn nie. En vriende, dis hoekom ons in hierdie reeks 3 dinge uitlig. As ons praat oor die Heilige Gees, wat wil die Heilige Gees in jou doen? Nommer 1, hy wil Jesus en jou Vader persoonlik teenwoordig maak. Nommer 2, hy wil jou transformeer van 'n sondige mens na 'n nuwe skepingsmens wat God se beeld in hierdie wêreld weerspieël. Nommer 3, hy wil jou bemagtig vir die missie van God se koninkryk en hy wil jou lei. Hoe wil hy jou gebruik in hierdie sending van God se koninkryk na die wêreld toe om dinge nuut te maak? Maar jy kan nie die 3 van mekaar skei nie.
Jy kan nie koning Jesus van sy koninkryk skei nie. Jy kan nie die Vader van sy skepping skei nie. Jy kan nie die Heilige Gees skei van hierdie stroom van lewe wat nou dinge wil nuut maak nie. Dit gaan saam. En ek het 'n idee wanneer ons die groter prentjie begin sien van God, die skepper wat nou nuut maak, van Jesus ons koning wat nou heers en nou kan dinge nuut gemaak word, en van die Heilige Gees wat nou nie meer net op 'n Josua of 'n Moses nie, maar nou almal wat in hom glo, is nou die woonplek van die Gees, die woonplek van koning Jesus, die woonplek van die Vader, en die stroom van lewende water kan nou in besighede, in skole, in politieke arenas, in kuns, in kultuur, in elke gesin, in elke samelewing invloei. En nuwe lewe kan tot stand kom. Ek wonder as ek en jy net die groot storie kan hoor, of dit my en jou nie gaan help met ons issues nie, of baie van die vrae nie gaan verdwyn nie. Natuurlik het ek die Gees want ek glo in Jesus, maar wat beteken dit dat ek die Gees het? Ek sit hier nou agteroor nie. Nee, ek word nou bemagtig. En ons sal volgende week bietjie in detail praat oor hoe wil die Gees my en jou bemagtig vir die missie van God se koninkryk, sy familie op missie. Hoe wil hy ons lei in ons unieke menswees, ons gebruik vir die missie van sy koninkryk. Maar ek wonder as jy die groot prentjie sien, of dit jou nie gaan help om net al hierdie ander stemme stil te maak en Jesus se stem bo alles te hoor. Soos die skrif sê, strome van lewende water sal vloei uit die mense wat in my glo. Ek wil 'n skrifgedeelte lees, want dit is 'n journey. Dis 'n journey van ontdekking, al hoe meer, hoe die Gees my en jou bemagtig, omdat hy nou in ons woon, omdat ons koning en ons Vader nou in ons teenwoordig is, hoe hy ons bemagtig vir dit wat God in die wêreld wil doen. Dis 'n journey van ontdekking. Ons arriveer nooit nie. Ons is altyd op pad. Hier's hoe Paulus bid, en ek lees uit die Message parafrase uit, want dit beskryf dit net so mooi. But I do more than thank. I ask the God of our Master, Jesus Christ, the God of glory, to make you intelligent and discerning in knowing Him personally. Jy kan nou, want hy woon in jou. Your eyes focused and clear so that you can see exactly what He is calling you to do. Grasp the immensity of this glorious way of life He has for His followers. Oh, the utter extravagance of His work in us who trust Him. As jy in hom glo, sy Gees woon in jou. Die ou vertaling sê dat die oneindige grootheid van die krag wat nou tot beskikking is vir die wat glo. As jy glo in Jesus, het hierdie stroom in en deur jou begin vloei. Endless energy, boundless strength, all this energy issues from Christ, as hy wat nou in jou blaas. God raised Him from death and set Him on a throne in deep heaven, in charge of running the universe. Everything from galaxies to governments, no name, no power exempt from His rule, and not just for the time being, but forever. Nie net in die teenwoordige wêreld of in die toekomstige wêreld nie, maar ook in die teenwoordige wêreld is Jesus koning. He is in charge of it all. He has the final word on everything. At the center of all this, Christ rules the church. The church, you see, is not peripheral to the world. The world is peripheral to the church. The church is Christ's body, in which He speaks and acts, by which He fills everything with His presence. Koning Jesus, wat nou deur die Heilige Gees uit die dood uit opgewek is, en waar God hom verklaar het as koning van hemel en aarde, wat sit aan die regterhand van God, hy blaas nou in jou en in my. En hy sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Hy's koning, sy heerlikheid het begin, hy's verheerlik, hy's nou koning.
Sy heerlikheid woon ook nou in ons deur sy Gees en die stroom van lewende water vloei uit ons. En ek wil jou nooi om hierdie gebed, hierdie week oor jou lewe, jou gesin en jou gemeente, ons as 'n gemeente te bid. Ook oor elke ander gemeente, dat ons oë sal oopgaan vir die grootheid van die krag wat nou vir ons is wat glo. Elkeen wat in hom glo, sal die Gees ontvang en strome van lewende water sal uit jou binneste uitvloei. Mag jy journey vir hierdie week met hierdie bewustheid dat die koning en die Vader van hierdie skepping het jou bemagtig deur die Gees van God vir die sending waarmee hulle besig is. Jy's ingesluit. En dan gaan ons volgende week bietjie praat oor die detail. Hoe bemagtig en die Heilige Gees my? Hoe bemagtig en lei hy my vir die sending van God se koninkryk? Kom ons bid saam. Here, dis 'n groot storie hierdie. Dis die storie van U in die skepping, in die begin. Dis die storie van Jesus, die woord wat vlees geword het en onder ons kom tabernakel het. Dis die storie wat ons kom insluit. Ons is nou U woonplek, deur U offer. Die Gees, stroom van lewende water, wat uit U kerk uitvloei, om dinge nuut te maak. Dis 'n groot storie. En partykeer is ons bang, Here. Partykeer is ons bang as ons kyk na ons eie beperkings, maar in die naam van Jesus, bid ek dat hierdie uitnodiging harder sal weer klink as enige ander stem in ons lewe. Hierso is waarvan ons nou deel is. Ons is deel van die Skepper, wat besig is om sy skepping nuut te maak, deur die koningskap van Jesus, deur die krag van die Heilige Gees. Ons is ingesluit, en die stroom vloei nou uit ons uit, na hierdie wêreld toe. Here, laat U stem sterker praat as enige stem in ons koppe, oor onsself, ander mense se stemme oor ons stem oor ander mense, enige ander stem. Die offer van Jesus roep uit, dit is volbring. 'n nuwe begin het begin. Dinge het verander, en die Gees vloei nou uit ons uit. Ons eer U, help ons hierdie week om hiermee te journey, help ons om hierdie gebed van Paulus saam met hom te bid, oor onsself, oor U kerk. En Here, as ons volgende week dan nog verder kuier, lei ons spesifiek om te ontdek hoe U ons uniek ook wil gebruik in hierdie sending. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Dankie vriende, was lekker om saam met jou te kuier, en ons kuier dan volgende week saam wanneer ons die reeks afsluit oor hoe die Heilige Gees my en jou spesifiek bemagtig, uniek vir die sending van God se koninkryk. Sien jou volgende week. Die Here seën vir jou.